My naam is Mary Kriek. Geboren daar tussen Garrison Kamiskroon, Karkams, daar groot geword, skool gegaan en alles. Maar as kind was daar vir ons, by elke van die huisgesin, was daar werk wat jy moet doen. En so het ons in die vakansietye na skool, dat skool verlaat het, ons bokke opgepas. En dan sit oggends moet jy jou bokke uitstoot. Veld dus, een maal pas sê op watter rigting. Dan sit net jy in die bokke, in die veld, in die bosse, in slange en almal wat daarin is in die veld. Nou om die eensaamheid te verbreek, het ons ons blik, het ek my blik gehad. En daar het ek nou liedjies gespeel, heel dag. En dit was vir my 'n plesier gewees, want my blik het alles vir my moontlik gemaak. En kan ek nou maar die ou liedjies sing? Tannie kan maar sing. Swartkopskaapie, swartkopskaapie, toe sien ek my ou blik daar in my sluimer slaapie. Gitaar se derde snaar, die gitaar se derde snaar, die gitaar se derde snaar, trek die liefde aan mekaar. Die skoen se veter, die skoen se veter, die skoen se veter, toe ek vir ou Sjerkie sien, toe voel ek 10-maal beter. En so het dit maar elke dag het dit so gegaan. Ek in my ou blik, wat soggens daai paadjie in die veld inloop.